Weet jy, wanneer ons hoor die operasie was 'n sukses, dan haal ons mos asem uit. Ons dink, okay, die ergste is verby. Maar wat as ek vir jou sê dat vir die mediese span en, nog belangriker, vir die pasiënt se liggaam, is dit eintlik net die begin. Die begin van die heel kritiesste fase. Ja, presies. Dan dis in daardie ure en selfs dae na die operasie waar die ware geveg vir stabiliteit begin. Die pasiënt is nou uit daardie superbeheerde omgewing van die operasietafel en die fokus verskuif heeltemal. Nou gaan dit alles oor intensiewe postoperatiewe sorg. So, kom ons duik 'n bietjie dieper in en kyk presies wat dit behels. Reg. So die eerste ding wat ons moet verstaan is hierdie kritieke volgende hoofstuk. As 'n pasiënt na die intensiewe sorgeenheid of die IS soos ons dit noem, geskuif word, dis nie 'n teken dat iets verkeerd geloop het nie. Glad nie. Dis eintlik presies die teenoorgestelde. Dis 'n beplande, proaktiewe stap. Dink daaroor. Chirurgie plaas 'n reuse hoeveelheid stres op die liggaam en die IS is spesifiek ontwerp om daai stres te bestuur en die liggaam te ondersteun terwyl dit begin herstel. So, wie presies het hierdie soort gespesialiseerde sorg nodig? Wel, dokters gebruik 'n soort risikoprofiel om te bepaal wie die meeste gaan baat by daardie ongelooflik noukeurige monitoring wat 'n ICU bied. En soos ons hier kan sien, speel dinge soos die pasiënt se ouderdom of hoe lank die operasie geduur het 'n regte groot rol in daardie besluit. Waaroor dit eintlik gaan, is om potensiale probleme voor te spring. Jy wil die krisis sien kom lank voor dit 'n krisis is. Goed, kom ons praat oor die eerste groot uitdaging, om die hart en bloedvate stabiel te hou. Die beste manier om hieraan te dink is soos 'n ongelooflik komplekse stelsel van pype en pompe. Dis jou bloedsomloopstelsel. En na chirurgie is hierdie hele stelsel onder enorme druk, amper soos 'n drukkoker. Dit moet ongelooflik fyn bestuur word. En dis hoekom dit so krities is. As die bloeddruk te hoog skiet, kan daardie nuwe, fyn chirurgiese hegtings op die bloedvate onder geweldige spanning kom. Maar as die bloeddruk weer te laag val, wel, dan kan lewensbelangrike organe letterlik van suurstof uitgehonger word. So jy kan sien, dis 'n ongelooflik delikate balanseertoertjie en as dit verkeerd gaan, is die gevolge ernstig. So die vraag is, hoe op aarde hou die span dit alles dop? Kyk, 'n standaard bloeddrukmanjit, die een wat hulle om jou arm sit, gee jou 'n foto. Dis 'n enkele lesing op een spesifieke oomblik. Maar in die ES, daar het jy 'n lewendige videostroom nodig. En dis presies waar die arteriële lyn inkom. Dis hoekom dit die goue standaard genoem word, want dit gee die span deurlopende intydse data. Hulle kan letterlik van sekonde tot sekonde sien wat gebeur en onmiddellik reageer. En uit daardie deurlopende videostroom van data is daar 'n spesifieke getal waarop die span laser fokus. Die gemiddelde arteriële druk of die gaat. Hoekom jy's die een? Want daardie enkele syfer gee vir hulle die mees akkurate prentjie. Dit sê vir hulle, kry die organe, soos die niere en die brein, die bloedvloei wat hulle nodig het om te oorleef. Dis die bottom line. Goed, so, die hart se kant is onder beheer. Wat nou? Wel, nou verskuif die fokus na die volgende groot uitdaging, om die longe te help herstel. Na die geweldige stres van narkose en die operasie self, het die asemhalingsstelsel, wel, kom ons sê dit het dikwels 'n bietjie hulp van 'n vriend nodig. En dis belangrik om te verstaan dat 'n ventilator soveel meer doen as om net suurstof in te pomp. Die werklik kritiese punt hier is dat dit die liggaam se asemhalingsspiere 'n broodnodige ruskans gee. Dink daaroor. Daardie spiere het ongelooflik hard gewerk en is uitgeput. Hulle het tyd nodig om te herstel en die ventilator skep daardie perfekte geleentheid vir hulle om te genees. Nou, om 'n pasiënt van die ventilator af te kry, dis nie so eenvoudig soos om 'n skakelaar af te skakel nie. Glad nie. Dis 'n baie versigtige, stapsgewyse proses wat hulle bevryding noem. Die span assesseer die pasiënt elke liewe dag. Hulle doen klein proewe waar die pasiënt bietjie vir bietjie meer van die werk self begin doen. En eers wanneer almal 100% seker is dat die pasiënt gereed is, dan word die asemhalingsbuis verwyder. So, ons het nou gepraat oor die hart en die longe. Maar dis net die begin. Terwyl dit alles gebeur, is die IS-span besig om 'n hele magdom ander komplekse, sisteemwye kwessies te bestuur. Hulle is besig met 'n ongelooflike balanseertoertjie. Hierdie is die verborgde gevegte, die goed wat agter die skerms plaasvind. OK, een van die heel grootste risiko's hier is iets wat hulle die bloedige bose kringloop noem. Dis nogal 'n goeie beskrywing. Kyk,
Na chirurgie is daar 'n dubbele gevaar. Aan die een kant kan die pasiënt bloei van die operasieplek af, maar terselfdertyd kan die liggaam se hele ingewikkelde stollingsstelsel heeltemal uit balans gegooi word. En dit skep hierdie gevaarlike sukkel waar die bloeding en die stollingsprobleme mekaar net aanhou vererger. So, hoe breek hulle daardie gevaarlike kringloop? Wel, hierdie tabel is basies hulle padkaart. Spesifieke laboratoriumtoetse werk presies soos 'n diagnostiese kaart. Byvoorbeeld, 'n hoë ANR-waarde sê vir hulle, "Oké, hierdie spesifieke stollingspad is te stadig." Of as die plaatjies te laag is, beteken dit daar's nie genoeg proppe in die bloed om lekkasies te stop nie. Vir elke probleem is daar 'n presiese oplossing en dit stel die span in staat om daardie fynbalans te herstel. Reg, en dan is daar nog 'n groot en ek dink regtig dikwels misverstane uitdaging: posoperatiewe delirium. En ons moet duidelik wees hieroor. Dis nie net 'n geval van 'n bietjie deurmekaar wees nie, glad nie. Dit is 'n ernstige akute kognitiewe verstoring en dit kan geweldige gevolge hê vir 'n pasiënt se herstelproses. En as jy dink dis 'n rare ding, kyk net 'n bietjie na hierdie syfer. Tot 53%. Dis ongelooflik. Tot 53% van pasiënte kan een of ander vorm van delirium ervaar na operasie. Dis meer as die helfte en dit wys jou presies waarom dit so 'n massiewe fokus van sorg in die ICS is. Hierdie aanhaling kom direk uit die bronmateriaal en dit gee ons regtig 'n goeie idee van hoe uitdagend delirium is, selfs vir die mediese span. 'n Kognitiewe verstoring van brutale aanvang. Dis nie subtiel nie en dan moeilik om te diagnoseer weens die wisselende karakter. Dit beteken dit kom en gaan. Dis nie iets wat maklik is om vas te pin nie, veral nie in 'n besige, stresvolle omgewing soos die IS nie. So, hoe pen jy so 'n wisselvallige toestand vas? Wel, jy gebruik 'n gestandaardiseerde hulpmiddel. En dis presies wat die Confusion Assessment Method, of die CAM, is. Dis basies 'n vinnige en baie betroubare manier vir die personeel om delirium te identifiseer sommer daar, direk by die pasiënt se bed. En die assessering self is eintlik net 'n vinnige kontrollys. So die eerste vraag wat hulle vra is, het die veranderinge in die pasiënt se geestestoestand skielik gebeur? En wissel dit? Is die persoon helder die een oomblik en deurmekaar die volgende? Die tweede vraag, en hierdie een, is die absolute kernsimptoom van delirium. Sukkel die pasiënt om aandag te fokus? Raak hulle maklik afgelei deur enige klein dingetjie wat in die kamer gebeur? Reg, so as die antwoord op daardie eerste twee vrae ja is, en daar is dan ook tekens van of ongeorganiseerde denke of 'n veranderde vlak van bewussyn, dan het die span 'n definitiewe diagnose. En die oomblik wat hulle daai diagnose het, stel dit hulle in staat om dadelik in te gryp en die pasiënt te begin help. So, as ons al hier verskillende stukke van die legkaart bymekaar sit, die hart, die longe, die bloedstolling, die brein se funksie, dan word een ding glashelder. Hierdie soort herstel is 'n massiewe spanpoging. En dit bring ons by die absolute kernboodskap van hierdie hele gesprek. Suksesvolle herstel na 'n groot operasie is nie 'n passiewe wagspeeltjie nie. Dis nie iets wat net gebeur terwyl die pasiënt in die bed lê nie. Dit is 'n ongelooflik aktiewe proses wat elke minuut van elke dag noukeurig bestuur word deur 'n hoogs bekwame en toegewyde span. So, wat moet ons hiervan wegneem? Eerstens, die operasie is regtig net die begin van die reis. Tweedens, daardie konstante intydsmonitoring is wat die span toelaat om probleme op te los lank voor dit krisisse word. Herstel is 'n begeleide vennootskap, dis die pasiënt en die sorgspan wat saamwerk. En uiteindelik, dink aan die IS as sendingbeheer vir die liggaam se ongelooflike reis terug na gesondheid. En dit alles laat ons met een laaste, nogal prikkelende vraag om oor te dink. Ons weet chirurgiese tegnieke word elke liewe dag meer gevorderd en meer kompleks. So, hoe gaan die wetenskap van herstel moet aanpas en ontwikkel om by te bly? Dis die volgende grens.